In hierdie die derde gedeelte van die skietkuns reeks, probeer ek 'n idee gee van hoe om die sitposisie aan te wend as 'n alternatief in die veld en wanneer jy deelneem aan skietkompetisies. 'N Baie belangrike aspek van skiet is dat 'n mens 'n stabiele basis het. En soos ek in die vorige artikels verduidelik het, is die hoe laer mens op die grond kom, hoe meer stabiel is jou posisie. Die sitposisie neem mens dus in om twee redes. Een, indien die lêposisie nie die opsie bied om bo-oor obstruksies soos gras of so te skiet nie, dan begin die sitposisie die voorkeur posisie raak. Verder as jy mense in 'n skietposisie in 'n skietkompetisie deelneem, kan hulle dalk vir jou 'n direkte instruksie gee om wel vanaf die sitposisie te skiet. Nou, wanneer jy die sitposisie inneem, ons gaan net nou kyk na die demonstrasie van hoe neem jy die posisie in en so voort. Wanneer jy hierdie posisie inneem, is dit baie belangrik dat die skietproses nog steeds geld, net soos vir enige ander van die posisies geld die skietproses. By die skietproses aan behels, is dit belangrik om te kyk na aspekte soos 'n stabiele platform. Met ander woorde, jy moet stabiel wees wanneer jy die posisie ingeneem het. 2, jy moet kyk na jou asemhaling. 3, dit bly nog steeds belangrik om die outomatiese rigting reg te kry. 4, jy moet nog steeds konsentreer op die regte plek waar wanneer jy fokus, wanneer jy aanlê deur jou teleskoop en mik. En dan is dit ook belangrik dat in die skietproses wanneer jy sneller beheer om daai kontinue proses te volg, die sneller te druk en deur te volg nadat die skoot afgegaan het. Soos met die lêposisie, is dit belangrik om heel eers jou arm in die band te kry. Weer eens skuif jou band so hoog as moontlik op om daai driehoek mooi volledig vol te maak. Maak altyd seker jou wapen is veilig voordat jy die posisie inneem en dan gaan jy af in jou sitposisie in. Daar is 'n paar variëteite wat die sitposisie aan betref en ek gaan vir julle net 'n foto gee in hierdie wat vir jou gaan verduidelik hoe elkeen lyk. Kom ons kyk na my voorkeur metode en dis die konvensionele sitmetode. Dis die vinnigste om in te neem en daarom bly dit altyd my voorkeur metode. Dis die moeilikste om baas te raak en dit is ook hoekom dit die een is wat ek altyd oefen. In die eerste instansie moet jy seker maak dat wanneer jou arm op jou knie is, die geweer rolweg in die rigting van die teiken wys. Die tweede is jy kry hierdie knie op, want jy gaan hom as 'n sekondêre ankerpunt gebruik vir jou regterarm. Let wel dat wanneer ek my elmboog op my knie sit, ek sit nie die elmboog bo op my knie nie, want dan jy onstabiel. Jy moet jou elmboog voor jou knie sit of die elmboog skuinste op die knie gebruik. Dit gee vir jou stabiliteit. Ek verkies om voor te gaan. Dit veroorsaak dat ek my liggaamshouding in die gebeuring is en mens skiet altyd beter as jou gewigspunt effens voor jou kern is. Die tweede ding is, maak maar altyd seker jou band is lekker styf. Die tweede ding is, jy sit nou die gebeuring in jou skouer, kry hierdie knie op. Weereens moet jy sorg dat jou elmboog, die plat gedeelte van jou elmboog op die knie rus. En nou kan jy in 'n posisie kom waar jy jou skop op jou kolflat sak sodat jy gemaklik deur die teleskoop kyk. Op hierdie stadium kan jy dan die geweer se grendel toemaak. Fokus op jou teiken. Diep asemhaal. Onthou jou skootproses. En dan die snaar begin druk totdat die skoot afgaan. Maak seker dat jy deurvolg en maak seker dat jy die sneller druk en nie probeer afpluk daai oomblik wanneer jy nou perfek in die middel van die teiken is nie. Dit sal verseker dat jy beter skiet. Alternatiewe posisie om in te neem wanneer jy sit is die kruisbeen metode. Hier vorm jou knie soos die Engelsman sou sê 'n pocket waar jy jou knie, jou elmboog kan sit. Ek verkies nog steeds om my elmboog voor my knie te kry. Dit is 'n lekker stabiele posisie. En weer eens kan mens gemaklik sit en met jou asemhaling seker maak dat jy mooi netjies op die teiken is, fokus en jou skoot aftrek. Die derde alternatief
is om, soos wat die Amerikaanse weermag hulle skerpskutters leer, die sitposisie deur jou bene te kruis, en waar jy dan ook kan afgaan en jou knie gebruik. Ek is nie flexibel genoeg om hierdie posisie doeltreffend te gebruik nie, maar mense wat dit kan doen, kry 'n baie stabiele posisie deur dit te doen. Indien die omgewing dit toelaat, en jy 'n sitposisie inneem, waar jy redelik laag die posisie kan inneem, werk die volgende vir my baie, baie goed. Dit is deur dat hierdie been plat gesit word op die grond, hierdie knie word dan gebruik as 'n dooier is, met ander woorde, die geweer word so op hom geplaas, hierdie elleboog gaan op die knie, en dan gaan die toon van die kolf in die baai van jou elleboog, en jy kyk dan so deur die geweer. En wanneer jy hierdie tegniek baas raak, stel dat jy in staat om uiters akkuraat uit die sitposisie te skiet. Let echter daarop, dat jy verkieslik een verstelbare wangstuk moet hê, wat jy kan opstel, so dat jy een ankerpunt het, wanneer jy die posisie inneem. Wanneer jy, dan gebruik jy die kant van jou kop as een ankerpunt, en kan jy gemakkelijk en precies jou kop en jou oog in lijn met die teleskoop kry, om daai skoot te voltooi. Dit is echter dan noodsaaklik dat jou wangstuk hoog genoeg kan opstel. Ek kan nie oorbeklemtoon die belangrikheid dat jou geweer so vir jou pas, dat wanneer jy jou gesig gemakkelijk op die kolf sit, jy precies deur die teleskoop kan moet kyk. Het val wel buiten die bestek van hierdie reeks, maar dit is uiters belangrik om 'n kolf te hê, so dat wanneer jy automatisch jou posisie inneem, hê sy, dit sit, jou oog precies in lyn met die teleskoop is, en jy nie nodig het om jou kop op te tel om deur die teleskoop te kyk. Baie foute wat skits maak, kom daarin, wanneer die oog nie precies op die regte plek is nie, of wanneer die teleskoop nie die precieze regte afstand weg is van jou oog af, wanneer jy gemakkelijk in die geweer is. Wanneer jy die optie het om vanaf 'n rus te skiet, ek verkies om 'n bietjie dikker rus te hê as hierdie een wat ek vandag hier het, kan jy hom soos volg gebruik. Om seker te maak dat jy 'n ekstra ankerpunt in die agterkant het, gebruik jy hierdie punt. Hy kom tot teen jou been, hierso. Daai een trek jy gemakkelijk nader. Indien hy dikker is, sal het belangrik wees, beter wees om jou band te gebruik en die rus saam met die band vasthou, en ek gebruik het in bydien meeste van die tyd so, om het gewoon te raak. Dit raak net baie dik baie keer om so jou geweer en die rus by mekaar te hou, so gebruik het maar so, en dan jy bring hom in jou skouer in, en jy sal sien hierdie anker, die dan is 'n anker in die achterkant. Jou been hou hom stabiel, en dan indien het nodig is, kan jy dan net die been een bietjie skuif om in posisie te kom. Wanneer jy hierdie posisie inneem, het jy met ander woorde een dooie anker voor, jy voltooi die driehoek, deur jou rus te hê op jou elleboog, jou hulpmiddel te gebruik vir ekstra stabiliteit, en in die agterkant kry jy hierdie effek waar jy hom weer eens 'n ankerpunt maak. Dit gee vir jou 'n baie baie stabiele skietposisie. Weer eens kan ons hierso in die proses ingaan, konsentreer op ons teiken en deurvolg met ons skoot. Asem uit. En daar is die skoot. Om saam te vat, die sithouding is 'n alternatief wat kan gebruik word wanneer jy nie kan lê nie. Dit is die tweede meer stabiele posisie om vanaf te skiet, en dit gee vir jou die flexibility dat jy ook so nou en dan 'n skoot kan skiet op 'n bewegende teiken. By die aard van die saak kry ons nie in veldskiet bewegende teikens nie, maar indien jy prakties dit in die veld nodig het, help dit nogal. Dit is baie moeilik om na bewegende teiken uit die leeposisie te skiet, maar wel moontlik in die sitposisie. Onthou maar net altyd dat die skootproses geld, ongeag watter posisie jy uitskiet, en dat dit is belangriker om die konvensionele vryhand sitposisie te oefen. Oefen
die oefening vir skiet vanaf 'n rus is baie maklik en kan mens baie vinnig leer. Leer egter die vryhand, fokus op jou vryhandposisie. Hiermee sluit ons af, tot volgende maand, veilig wees, onthou, veilig, veilige skiet, skiet begin by jou.